09. Ek probeer maar nou om vir julle 'n video te maak, want ek weet ek gaan nie by julle almal kan uitkom nie. So ek sal omkom by die klasse, maar ongelukkig sal ek nie vir elkeen kan wys wat om te doen nie. So ek hoop die video help. So die vraag is, bereken die koördinate van die reservoir in blok K4. So daar kan jy sien, daar is die reservoir, die kool met die eer langs in, daar is jou reservoir. Okay. So ons soek die koördinate van die reservoir. So eers gaan ons begin by die breedteligging. So die rooi breedtelyn wat jy sien, of horisontale lyn wat jy sien, daai lyn gaan vir jou help om die breedteligging te bepaal. Okay. So die eerste ding wat jy moet doen, jy moet die grade neerskryf. So waar sien ons ons grade? Daarbo is jou grade wat ek omkring het. So daai 28 grade is die grade. Jammer dat dit so autofocus. En dan jou volgende stap is om die minute uit te werk. Okay, so daar is jou grade, die 28 grade. Volgende soek ek my minute. So alles wat hier in A en B is deel van 30 minute. Reg? Dan alles wat deel is by C en D is deel van 31 minute en so voort. Reg? Nou, jou reservoir daar verskyn by 34 minute. Reg? So, jou reservoir is deel van 28 grade en 34 minute. Okay, so daar is die reservoir. Die reservoir is deel van 34 minute. Okay, dan volgende soek ons die sekondes, reg? Die rede vir dit is, in jou 34 minute blokkie is daar ook sekondes, right? So, moet ek kyk na my naels, want my naels is nie gedoen nie. Maar anyway, so as jou reservoir by hierdie lyn verskyn het, né, dan sou dit op 30 sekondes verskyn het. As dit in die middel van hier gewees het, né, dan sou dit gewees het op 15 sekondes. Nou, jou reservoir is in blok K, so is verby die 30 sekondes. Dan kyk ons gou in die middel van K, sal dit dan wees 45 sekondes. Reg? So ons kan dan sien, ons reservoir is basies op 50 sekondes. Reg? So ons kan dan sê, die reservoir se breedteligging is 28 grade, 34 minute en 50 sekondes. Reg? Volgende gaan ek die lengteligging doen, waar ek 'n lyntjie op gaan trek om vir jou te wys die lengteligging. Okay. Gee my asseblief net 'n thumbs up as julle die breedteligging 'n bietjie beter nou verstaan. Okay, so julle volgende fokus ons op die lengteligging van die reservoir. So wat ek nou gedoen het is, ek het 'n lengtelyn getrek. So jy kan sien, die lyn beweeg op daar. So ons gaan nou die lengteligging verkry. Reg? Van die reservoir. So dieselfde verskynsel. Ons het eers die breedteligging gedoen. Nou beweeg ons na die lengteligging. Right. So, vir die lengteligging gebruik ons hierdie getal. So jy het jou grade en jy het jou minute. Okay, so vir die lengteligging gaan die rigting verander. Okay, ons beweeg dan oos, reg? So die rede hoekom ons oos beweeg vir die lengteligging is omdat Suid-Afrika oos vanaf die Greenwich Meridiaan is. Okay. So daar het ek vir jou geskryf, die 21 grade word dan gebruik vir jou lengteligging. Right. Nou wil ek hê jy moet kyk hierdie 1 en nommer 2. Dit is deel van 21 grade en 10 minute. So alle verskynsels wat verskyn by 1 en 2 is deel van 10 minute. Okay, so nou beweeg jy weer in 'n oostelike rigting. So alles wat by 1 en 2 is, is deel van 10 minute. Reg. Nou jou reservoir wat daar verskyn, reg, in blok K 4 is deel van 11 minute. Okay. So sien jy, dit verskyn daar by 11 minute. Nou weer eens, wat jy doen is, jy verdeel hierdie in 15 sekondes wat in die middel van die 3 is, en dan in 30 sekondes wat op hierdie breinlyn is. Dan by nommer 4 gaan dit weer wees op 45 sekondes in die middel. So in die middel van blok 4 is dit 45 sekondes. So jy kan oplet dat hierdie word verdeel in 60 sekondes. Okay. So in ander woorde, die koördinate van die reservoir is 28 grade 34 minute 50 sekondes en die rigting vir jou breedteligging is suid. Okay. Dan die lengteligging vir dieselfde reservoir is 21 grade 11 minute en 45 sekondes en die rigting is oos. So, as ek hierdie reservoir op 'n GPS moet soek, dan sal ek my koördinate indruk en ek sal die presiese ligging of posisie van die reservoir kry. Okay, so ja, julle, daar is my verduideliking. Laat weet vir my in 'n private boodskap hoe ek kan verbeter met my videoing skills. Julle weet mos nou van TikTok. Okay. Maar julle, sê maar vir my of julle verstaan, of julle 'n bietjie beter verstaan. Lekker aan vir julle verder en lekker leer.